By my op die verhoog staan 'n direkteur van Olofberg Brandewyn, meneer Charles Miller, en die uitvoerende direkteur van Karoo Oos Lewende Hawe, meneer Henning van Aswegen. Nou, soos u weet, het Olofberg Brandewyn vir ons die eerste prys van R25 000 gegee en Karoo Oos het vir ons die prys van R12 000 vir die naaswenner gegee. Die atmosfeer kan jy op die oomblik met 'n mes sny hier in die Krugersdorp se EOV-saal, want ons gaan binne enkele oomblikke weet wie's die wenner van verjaar se boereorkes kompetisie. Kom ons kyk na die telbord van Bani van Dyk se orkes. 89,21. 89,21. En kom ons kyk na die telbord van Van Rousseau se orkes. 88,20. 88,20. Die wenner is vanaand dus Bani van Dyk en sy orkes, en ons vra vir die twee orkesleiers om hier langs ons te kom staan. Bani, jy en Van asseblief. Gelukkig het ons vanaand nie 'n verloorder nie, ons het net 'n wenner en 'n naaswenner. Ons vra vir meneer Henning van Aswegen van Karoo Oes om die naaswennersprys van R12 000 te oorhandig aan Van Rousseau. Baie geluk Van en baie dankie vir julle deelname. Dan vra ons vir Charles Miller van Olofberg Brandewyn om die eerste prys vir jaar, die wennersprys, te oorhandig aan Bani van Dyk. R25 000. Meneer Van Aswegen het twee cheques saamgebring, want hy het nou nie geweet, ek wonder of ek nie die ander een kan vat nie. Ons vra vriendelik die programdirekteur van TV1, meneer Hein Kern, om asseblief na die verhoog te kom. Hein, asseblief, en baie welkom hier by ons. Dames en here, hierdie beker is klein, hy is nederig. Hy is byvoorbeeld baie kleiner as daardie beker wat vir die beste konsertina-speler vir 1992 uitgereik is. Maar hierdie trofee het 'n ellelange geskiedenis en 'n baie trotse rekord. Hy loop al vanaf die jaar 1941, toe hy deur die SAIK uitgereik is as 'n wisseltrofee aan verskillende orkeste. Ek kan byvoorbeeld vir u noem dat in 1942 en in 1943 het Hansie van Loggerenberg en sy orkes hierdie beker gewen. Een van die orkeste wat vanjaar ook deelgeneem het, sy naam staan in 1952 op hierdie beker. Nico Karstens en sy orkes. Dit is vir my 'n groot voorreg om namens TV1 hierdie beker nou aan Bani van Dyk en sy orkes te gee as die wenners van die TV1 1992 Boereorkeskompetisie. Ons sê baie, baie dankie aan Hein Kern en TV1. Nog net een of twee laaste bedankings. Ons bedank weer eens die Krugersdorp se Stadsraad vir die gebruik van hierdie EOV-saal vir 15 programme. Ons sê baie dankie aan Hohner Suid-Afrika vir die instrumente wat hulle aan ons verskaf het. Ons sê baie, baie dankie aan u, die kyker wat vir 15 weke saam met ons rondom boeremusiek gekuier het. Ons sien u later weer. Totsiens.